Hallo almal, ons gaan 'n bietjie kyk na die drama Mirakel, deur Reza de Wet. Dit kom in die 3 drama reeks van Mis, Mirakel en Drif met die naam van Trits. En al 3 die dramas het te doen met mekaar op een of ander manier en ook in terme van hulle temas. Ons gaan fokus op Mirakel. Dit is die middeldrama. Nou as mens kyk na die handeling, dan besef mens, 'n handeling is presies wat dit sê, daar gebeur dinge op die verhoog wat die gehoor sien. Dis uiterlike handelinge. Jy sien dit, jy's bewus daarvan, en dan natuurlik die innerlike behandeling is meer waar die subtekst of die neveteks inkom, waar mens bietjie moet mooi luister na die dialoog, na die karakter se stemtone, se toneelspel waar mense innerlike handeling kan sien en raak sien. Die gedagtes, die gevoelens, hoe dit oorkom van die innerlike handeling, en dan natuurlik die aksies waarin dit oorgaan met jou uiterlike handeling. Dan kan mens dink aan die dialoog van 'n drama. Dit is soos 'n kommunikasiemiddel. Dit moet 'n natuurlike vorm aanvat en moet funksioneel wees. Dit kan nie een of ander lukrake aanmerkings wees wat nie sin maak nie. Dit sal die kyker of die leser deur mekaar maak. En dan natuurlik is dit ook vir karakteropenbaring. Ons leer karakters ken deur die dialoog, die gevoel en die gedagtes van die karakter, selfs omdat mens daarmee kan identifiseer. Wanneer ons nou 'n bietjie meer oor Mirakel gaan gesels, sal mens nou meer dit verstaan. Dan die botsing, dis die konflik. Daar moet 'n oorsaak wees en dan moet dit 'n intrige vorm. Daar moet tog 'n gevoel van iets gaan gebeur wees, of wat is die karakter se doel met hierdie sin, of wat gaan hier aan, of wie hou 'n geheim, of die botsing in die verhaal, in die drama, het definitief speel definitief op konflik tussen karakters. En dit kan klein botsingkies wees wat opbou na 'n groter botsing. Dit kan misverstande wees, dit kan bekleierye wees. 'n Botsing kan met ander karakters, gewoonlik kan dit wees tussen die held en die teenstander wees. En dit kan ook uiterlike omstandighede wees. Byvoorbeeld, 'n mens kom by 'n vervalle kerkie aan en nou moet mens doen en maak wat mens kan met hierdie ou vervalle gebou. En as jy in 'n toneelspel is en jy in Mirakel se geval waaroor dit gaan, en jy moet nou in hierdie ou bouvallige kerkie optree, dan gaan dit jou gemoedstoestand uitdaag. En dit is al reeds 'n botsing wat mens mee te doen kry. As dit koud is, as dit warm is, as dit swaar kostuums is, enige iets wat jou uitdaag, wat jou challenge is botsings. Dit kan innerlike botsings of uiterlike botsings wees. Ons kan ook natuurlik kyk na die karakters van so 'n drama. Daar's altyd die protagonis en die antagonis wat natuurlik mekaar uitdaag en vir die leser of die kyker, die gehoor dit gespanne of interessant maak. Die protagonis is natuurlik baie belangrik as gevolg van die rol wat dit speel. Dit is soos 'n werktuig in die karakter, in die verhaal. Dit is soos 'n werktuig wat die movement, die beweging aanmoedig. En dan kyk mens na die ruimte van 'n drama. Jy kry jou gehoorruimte en jou speelruimte, jou binneruimte, jou dramatiese ruimte, jou buiteruimte. En dit word alles uitgebeeld op 'n verhoog. In die boek, as jy in die drama stuk, as jy dit lees, dan kan mens ook 'n prentjie vorm in jou kop. Die ruimte is belangrik want dit skep 'n atmosfeer terwyl jy die drama lees. Die dramatiese ruimte kom uiteindelik eers tydens die opvoering tot stand deur die inleiding en die inkleding van die verhoog deur die dialoog en interaksie tussen die karakters of akteurs. Hierdie visuele binneruimte wat ons kan sien binne in die mense se lewens waar hulle nou is, verdwyn wanneer hulle dan weer die verhoog verlaat, want dan gaan hulle weer na 'n buiteruimte wat ons nie ken nie, maar ons kan tog 'n idee vorm daaroor. En dan verder kry mens maar die dramatiese ironie, wat sin speel op die bewusheid
van die gehoor is dalk bewus van iets wat die karakters nie bewus is nie en vice versa. Die karakters is dalk bewus van iets wat ons nie as gehoor nie van bewus is nie. Daar's 'n dramatiese ironie wat op speel word om die spanning aan te help, om die intrige aan te help, ensovoorts. Die bou van 'n drama kry mens jou hoofteks en jou neeweteks ensovoorts, en jy kry natuurlik die eksposisie, die verwikkeling, die ontwikkeling, die hoogtepunt, die ommekeer en die ontknoping waarna ons nou sal kyk in 'n diagram. Hier's net 'n diagram van die bou van 'n drama, 'n eksposisie. Kan mens natuurlik verwys na die uiteensetting. Met ander woorde, ons maak nou eers die gehoor bekend of instel die gehoor in kennis van die noodsaaklikste besonderhede. Wat is belangrik om te weet van elke karakter hierso? Dit is karakters, die begin van die dialoog dis belangrik om karakterskets van 'n karakter te doen. Die verhouding tussen die karakters, wie hou van mekaar, wie hou nie van mekaar nie. Hoekom is daar spanning tussen mekaar, sodat ons die verloop van die sake kan volg. Daarna kom die verwikkeling. So nou begin daar 'n bietjie meer fokus geplaas te word op wat het iets gebeur. Iemand daag op, of daar val 'n bom, of daar val 'n boom om. 'n Bom is bietjie hard. Of daar val 'n boom om, of 'n ding. Iets gebeur, daar's 'n verwikkeling. Dis 'n bewegende element. Dit sit die drama aan die gang. Die metodiese moment word dit ook genoem. En dit dis gewoonlik begin ons besef ons is nou nader aan 'n botsing. Daar gaan iets gebeur. As mens te lank wag om 'n metodiese moment in te bring in 'n drama, of as mens te lank lees aan 'n drama voor die metodiese element kom, dan raak die leser of die gehoor 'n bietjie verveeld. Jy wil tog hoor, uitfigure nou wat gaan gebeur, gaan daar iets gebeur. Ons almal is tog nou maar op 'n verhoog in die lewe en speel tog nou maar rolle. Ons hou van 'n bietjie drama in ons lewens. Die ontwikkeling is dan na die verwikkeling. So die ontwikkeling is dan wanneer die duidelike botsing nou gaan plaasvind. Ons kan nou sien, hierdie dis tussen hierdie twee karakters, of hierdie twee is rolspelers wat ons nou botsing gaan ervaar, en dit is of onafwendbaar of dit is nou maar 'n gegewe. En dan natuurlik kom dit by die hoogtepunt, die klimaks, die botsing in die drama. Dit word al hoe hewiger, dit bou op en dan ontplof dit. Dan is dit 'n finale plek waar die krisis nie meer vermy kan word nie. Jy bevind jouself nou op 'n warm plaat en nou moet die karakters plan maak, of net saam met dit gaan. Iets moet nou gebeur. Daar het nou die aap is uit die mou gelaat, soos hulle sê. Goed, en dan natuurlik die ommekeer, en dit is waar die wending van die drama plaasvind. Gewoonlik wanneer die kyker alreeds weet is nou te laat, so daar's nou of 'n einde van positief of negatief, afhangend van waar die storie nou heen gaan. Die leser of die kyker weet nou nog nie heeltemal waartoe ons gaan nie, maar hulle weet daar gaan nou keuses gemaak word. En wat so lekker is van 'n ommekeer in 'n verhaal is, ons besef nie altyd die tema of die boodskap alreeds dan nie. Mens dink eers later terug daaraan, veral as dit 'n goeie drama was, veral as dit 'n drama was wat jou geïntrigue het, wat jou aandag getrek het. En dan natuurlik die ontknoping of die afwikkeling, en waar mens daar duidelik die spanning kan voel wat laat gaan. Dinge gaan nou beter gaan, en daar eindig dit en dit loop verby en is verby, en die storie is geëindig en jy voel goed, jy het 'n boodskap gekry, of jy voel hartseer, of wat ook al, watter emosie ook al mens voel, kom uit die ontknoping, die ontwikkeling. Goed, en as ons nou 'n bietjie kyk na 'n dieper betekenis en ervaring van die drama Mirakel. Kom ons kyk 'n bietjie na die dialoog en die handeling. Ek het dit in so 'n dialoogvorm gesit asof ons op 'n WhatsApp groepie is, en hier kan mense nou sien, as Nana nou sê, "Hi, het jy gehoor, daar was 'n groot enorme hengse ontploffing in die badkamer." Dan kry mense onmiddellik 'n ervaring dat iets het nou gebeur. So daar kry ek nou as leser nou onmiddellik 'n idee van, Nana het nou iets hoor of gesien, en dan die respons wat sy kry is dan, "Wat is Jody okay?" So daar kry ons onmiddellik nog 'n
karakter se naam, en so aan. Die persoon is natuurlik bekommerd nou, en natuurlik is Jodie nou in die badkamer gewees, en dan, die respons wat Nana dan nou sê, is bietjie lig in die broek, ja, maar sy het nou net bright pink hare, of nou het sy net bright pink hare. Wat beteken daar's bietjie komedie in hierdie geval, maar dit was dalk nie so groot krisis nie. Alhoewel op die eerste boodskap het mense half gedink, o, gits, daar was nou 'n bom of 'n ding, en so die tweede karakter ook gedink. Maar tog is dit toe nou net seker nou maar net 'n klein gelykie gewees, en toe die persoon nou, Jodie, nou uit die badkamer kom, het sy nou net baie skerp pink hare. So dit hang alles af van hoe jy die dialoog skryf, maar jy leer die karakter so ken, en in hierdie geval gaan ons nou kyk na watter tipe goed sal Dante, Salome, Abel, Leni, Antoni en Anna nou sê, of doen in so in Mirakel spesifiek. Dante is natuurlik die regisseur van die toneelspel, en as jy deur dit lees, sal jy agterkom, hy is op baie, in Engels sê hulle volatile. In oomblik is hy vriendelik, en die volgende oomblik is hy kwaad, en hy het bietjie van 'n boelie streep in hom. Hy boelie bietjie die karakters, die toneelspelers. Wat dit moeilik maak om vir ons as kyker, as leser, as toeskouer, agter te kom wanneer speel hy 'n rol en wanneer is hy ernstig. En dit sluit weer ook aan die tema van die storie Mirakel, waarby ons aan die einde sal kom. So hy sal iets sê soos God kan net God speel, want hy dink eintlik maar hy is God. Salome is weer 'n bietjie meer 'n melodramatiese persoon, en sy sal byvoorbeeld sê, maar wat sal die mense van my dink? Sy is vreeslik gestel op haar reputasie, haar idee van haarself is vir haar baie belangrik. Weereens, dit stel iemand voor in die samelewing. Ons kry sulke mense elke dag, selfs met Dante. As mense wat dink, hulle is die kat se snor, en dan sal mense wat dink, almal dink hulle kyk na hulle, en almal kyk vir hulle, en hulle moet heeltyd goed lyk en mooi lyk, en hulle is baie belangrik. En dan kry mense soos Abel, wat eerder homself wil nie in die sleg wil in die steek laat stel nie, maar of sleg laat wil wees nie, maar hy sal tog homself tweede plaas ter wille van iemand anders wat hom dalk kan waarvoor hy dalk lief is. In hierdie geval het ek nou maar gesê, hy sê, sy het my nodig en ek staan by haar. Hy is ook iemand wat sy man sal staan, bietjie. En dit is hoekom hy die hoofrol karaktereienskap, of die karakter gekry het, want hy die karaktereienskap van sy man staan. En weer eens sluit dit aan by die Alkeman situasie. Mens kry sulke mense, en mens kry ook daai persoon wat dan vir homself opstaan, wat dan deurbreek, en dan uiteindelik die karakterontwikkeling, of ja, sal mens sê die karakterontwikkeling ervaar. Leni, ek is bang vir haar. Leni is bietjie meer vreesaanjaend, sy voel, of vreesbevange, sy voel, sy is bietjie ligtig, sy is bietjie meer die teenoorgestelde van Abel, sy het bietjie van 'n codependency miskien op Abel ook, en hierdie tipe ding wat sy sal sê, sy is bang, sy is ligtig, sy sal nie vir haarself som opstaan nie, sy sal eerder maar net stil bly as sy in pyn is. Bietjie selfbejammering, bietjie maar nie te veel nie, maar tog 'n bietjie, ja. Antoni is 'n drama queen. Ek dog hy kraam 'n porseleinpop. Hy sal sulke goed kwytraak. Hy sal weer vreeslike teatrale woordspreek en spreekvorme aan gebruik om sy gevoelens uit te druk, vreeslik dramaties en so aan. En dan Anna natuurlik, die antagonis in die verhaal, is baie op haar self gestel, noem my mevrou en u asseblief, is iets wat sy sal sê. Sy het ook bietjie 'n slinkse houding, en soos wat ons weet, het sy ingekom met kos en met voorstelling om hulle te help, en sy wou hulle help, en is altyd daai tipe van 'n Trojan horse ervaring wat mens kry, of idee, dit is daai, wen eers die vertroue oor, voor jy jou slag slaan. Sy was baie slim in hierdie tipe van drama. Goed, en dan die intrige en die subintrige, dit begin maar basies by die uiterlike omgewing,
die wat sou mens sê, die ruimte waar hierdie toneelspel, die toneel groep, geselskap eerder, by 'n ou vervalle of bouvallige kerkie inkom. Mense kom agter dit is bouvallig want die dialoog vertel vir ons dit. En weer eens 'n kerk het baie te doen soms vir sekere mense, nie vir almal nie, vir sekere mense, maar weer eens op elke man gerig. 'n bietjie van 'n depressie, 'n bietjie van 'n armoedigheid soms, 'n bietjie van 'n, vir alles wat bouvallig is, 'n bietjie van 'n ingehoktheid, 'n bietjie van veroordeling. Daar's baie godsdienstige kwessies daarbey betrokke kan gaan, veral in die Afrikaner gemeenskap was die godsdienst tog en nog steeds 'n groot speel nog steeds 'n groot rol, en daar is nog steeds debatte oor dinge in die kerk, wat die kerk oor besluit. So dit is nog steeds 'n baie relevante uiterlike ruimte of buiteruimte, in speelruimte wat ons mee kan dink, waarmee ons kan identifiseer. Die intrige begin met die karakters wat dit uitdagend vind om in hierdie donker bouvallige kerkie nou op te tree. Hulle is al klaar arm en al klaar moedeloos, nou moet hulle nog in hierdie ou bouvallige kerkie ook optree. So jy kan net dink watter tipe intrige daar ontstaan. Dit uitdaag mens uit, en wanneer dit mens uitdaag, reageer mens teenoor mense. Die ware jy kom uit, die elke man van ons almal kom uit. En dis hoekom ons die karakters ook goed kan leer ken. Hulle is al klaar armoedig. Hulle het nie geld nie, hulle het baie uitdagings. Hulle is 'n arm toneelgeselskap wat dit natuurlik nog erger maak. En dan kom daar nou hierdie fabulous dame in, wat nou met vir hulle kos uitlê en vir hulle half oorwin, hulle vertroue oorwin. Maar sy het natuurlik 'n alternatiewe motief, en sy met die verhouding wat sy en Abel het, Anna en Abel het, kan mens duidelik agterkom daar is 'n sibintrige. En kan agterkom daar's iets tussen hulle gewees, en Abel het teen sy, ons kom agter later dat hy teen sy wil met haar moes trou en dat hy aan haar behoort, maar hy het toe nou die geselskap by die geselskap aangesluit om weg van haar te kom, en nou beland hulle in hierdie dorpie waar hierdie vrou bly en Abel gebly het, en dis vind sy daarvan uit, en sy kom daarin met 'n slinkse plan om hulle kos te gee, om hulle te hanteer soos koninklik is, vriendelik met hulle te wees, belang te stel, want natuurlik elke man, every man se nood in die lewe is. Ons wil tog net raak gesien word, ons wil tog net erken word as mense, ons wil tog net gesien word dat ons ook net iets probeer goeds doen. So, sy het op die perfekte tyd ingekom, sy het die perfekte manier benader, en die sibintrige vir ons in hierdie verhaal van Mirakel het uitgekom in die verhouding wat sy en Abel, dit was naderhand nie meer 'n geheim dat sy en Abel mekaar ken, en dat hulle eintlik nie, of dat Abel eintlik nie by haar enigiets met Abel te doen het nie. 'n opsomming maar net is, die Mirakel kom maar van die elke man, the every man idee af, waarop Mirakel self besin speel op die miracle works, die mirakelwerke van die oudtydse opvoedings van die Bybel, wat die Rooms-Katolieke Kerk opgesit het, om die Bybel beter te kon vertaal vir mense, om te wys wat die mensdom weet wat die Bybel sê, vir die alledaagse man meer verstaanbaar gelaat maak. So, dis amper asof die tema, of die oorsprong, God stuur dood na aarde om elke man te gaan haal, nadat hy voel elke man moet rekenskap neem van sy sondes. En in hierdie toneelgroep, wat onder leiding van Dante du Prie, aansitterige naam natuurlik, speel hulle vertolk hulle die rolle van elke man die aand in die kerkie, wat 'n koneksie het met die verbinding het met die kerk self, die geloof aspek daarvan, die godsdienstige aspek daarvan, en natuurlik die bevryding wat die tema is, die tema van bevryding. Enige iemand wat enigstens al in 'n kerk was of in 'n geloof glo, sal weet daar word gepraat van sonde,
en vergifnis en bevryding en hemel en hel en aarde. So dit is maar die buitelike of die ruimte wat ons kan sien, sinspeel maar op die letterlike ervaring van elke man en dan die simboliese uitdrukking daarvan. Hulle beland in 'n klein dorpie waar hulle die vertoning van elke man dieselfde aand nog moet opvoer. Die karakters het elke tipe geaardheid of 'n rol wat hulle speel. Ons weet nie altyd watter rol, wanneer hulle 'n rol speel en wanneer hulle ernstig is nie, want hulle is natuurlik toneelspelers en kunstenaars is oor die algemeen leef hulle self baie in hulle rolle in, want dit is so hulle ook sukses behaal en suksesvol raak. So dit is interessant dat dit 'n ironie is in die regte lewe ook. Wanneer sit ons 'n masker aan en wanneer speel ons 'n rol en wanneer is ons eintlik net onsself. Die protagonis Abel die hoofkarakter se karakterontwikkeling is duidelik en word gesien as die ommekeer in die drama. Dis daar waar hy besluit aan die einde en sê sy die liefde van sy lewe is nou net dood aan ongelukkige omstandighede, 'n swak liggaam, ongelukkige of 'n geen nie nagekykte miskraam het haar lewe geneem. So hy is natuurlik op sy laaste, hy is op sy einde, hy is neergeslaan teen die grond, hy is plat op die plat, hy kan nie meer nie, hy is oor dit, en net daar breek iets deur in hom en hy stem saam om dan nou in die toneelspel te speel saam met die vrou Anna, wat eintlik die antagonis was, wat eintlik die oorsaak was van hierdie trauma wat Leni deurgegaan het, wat tot haar dood gelei het. En selfs sal ek verder gaan om te sê dat daar was een of ander bespiegeling in my gewees toe ek dit lees en besef, maar wag 'n bietjie, dalk was daar tog 'n magiese of 'n bonatuurlike ding aan die gang, want sy het mos vir haar 'n dooprokkie gegee vir die ongebore baba, waarvan hulle Leni en Abel nie eens vir vertel het nie. So hulle weet nou nog nie mooi hoe sy daarvan weet nie. Ek weet self nie mooi hoe sy daarvan geweet nie. So daar's definitief een of ander sub-intrige wat ons dalk selfs dieper in kan lees. Die karakterontwikkeling van Abel stel die ommekeer in elke man se lewe voor en het ook te doen met die tema van bevryding. Wanneer jy ingee, bieg, jou lot aanvaar, word jy gesond. Dis die simboliese hemelvaar. Jy gaan as jy hemel toe gaan. Wanneer jy heeltemal aanvaar, weet jy wat, dit is nou maar hoe dit is. Al wat ek nou nog het om te doen is nou maar net om my beste te gee. En gewoonlik kom mense op daai punt eers wanneer dit regtig sleg gaan. En dan het jy 'n keuse. Gaan jy verval in die slegheid of gaan jy opstaan en soos 'n Phoenix reis uit die as? En dis wat Abel gedoen het en dit is wat alle man se motivering sal wees en dit is wat hierdie tema van hierdie drama ook so mooi maak. Dit is amper 'n motivering vir my as leser en vir my as toeskouer om te gaan, ja, staan op, doen jou beste, want op die einde van die dag maak dit sou wat, doen net wat jy moet doen, moenie in ellende gaan verval nie.